Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek en die mooi span het vir die eerste keer hierdie jaar bymekaar gekom om vir julle te wys hoe jy met min moeite mooi kan lyk. Ek wil Anita aan julle voorstel. Hallo julle, ek is so dankbaar om hier te kan wees en ek is so opgewonde om te sien hoe die mooi span my gaan mooi maak. Ek is seker julle onthou vir Jean van Kleurvol. Hi almal, dis 'n voorreg om weer deel te wees van die Mooimaak span. Ek sien baie uit om Anita se kleuranalise te doen. Kan jy raai wat haar seisoen is voordat ons by die einde kom? Terug by die silwer en die goud. Ek voel ook die silwer is baie harsh. En hy trek vir my bietjie die lewe uit jou gelaatstrekke uit. Sien jy dit? So kom ons kyk wat gebeur as ons na die goud toe gaan. En dit voel vir my of dit afgesny is hierso, asof jou gelaatstrekke alles harmonie het en die kleur het sy eie harmonie, maar daar's nie harmonie tussen wat hier aangaan en wat in jou gesig afgaan nie. So goed. Ek hou meer van hierdie. Ek hou baie meer van dit. Jou oogies glinster vir my bietjie meer. En hier het ons verligte lente. So jy is warm lente. Ooh. Goed, so ek gaan jou volgende stuur na Annelies toe en sy gaan jou gesig inkleur volgens jou kleurseisoen. Anita het 'n baie mooi vel en om dit verder te beskerm, gaan ek 'n primer aanwend reg oor haar gesig. Daarna is dit onderlaag. Ek wend dit aan met 'n borsel en dan gaan ek my sponsie gebruik om dit verder te versag. Anita het nie enige donker kringe onder haar oë nie, maar die concealer sal haar onderoë ophelder. Ek gaan net 'n bietjie bronzer aanwend om warmte in haar gelaat te bring. 'n Tikkie blusher op die wange. Ek hou so baie van die koraalkleur. Sy lyk so vars. Ek gaan haar wenkbroue invul met 'n bruin pomade en dit gaan dadelik fokus bring na haar oë toe. Met dieselfde bronzer gaan ek dit aanwend as 'n oogskadu en fokus net op die waai van die oë. 'n Super dun oogomlyner lyntjie op die ooglid gaan Anita se oë raam. Ek het nie besef hoe lank Anita se wimpers was voordat ek mascara aangesit het nie. Om by haar warm lente gelaatskleur te pas, gaan ek 'n koraallippie aanwend. Anita se grimering lyk sag en neutraal en ek het die fokus op die regte plekke uitgebring. Julle onthou ook vir Monique van Mickey Studio. Hallo almal, dis so lekker om weer op die mooi insetsel te wees. Kom stileer Anita se hare saam met my. Okay, heel eerste spuit ons 'n haarverdikker op die wortels, presies daar waar jy die volume wil hê. Dan blaas ons dit droog in die rigting waarna toe jy dit wil hê en die hitte help ook om die volume te hou. Hierna gaan ons dit seksie sodat ons dit kan begin krul. Onthou altyd om van onder af te begin seksie en dan krul jy van onder af op. Voor jy begin krul, onthou altyd om eers 'n ligte haarsproei te spuit dat dit die krul kan gryp. Ons begin haar hare te krul deur weg van die gesig af te krul. Onthou, as ons volume wil hê, gaan ons die heel boonste seksie moet pluiskam met 'n volumepoeier en dan eers krul. Dan beweeg ons na die kante toe van die gesig en dan doen jy presies wat jy agter gedoen het tot heel bo. Met haar kuifie pluiskam ons hom agtertoe en dan krul ons hom kant toe weg van die gesig. Laastens borsel ons alles agtertoe en dan gooi ons dit vorentoe en ons stileer dit hoe dit by haar gesiggie pas. Kyk hoe stunning lyk Anita. So Jean het vir Anita 'n nuwe uitrusting laat aantrek volgens haar kleuranalise. Is julle reg om haar te sien? Oh, wow. Oh, Klein. gaan nou. Ek voel soos 'n prinses. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met ons. Vir meer raad, inspirasie en oormaak sessies, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok. Makeup by Annelies. Tot volgende week. Totsiens.